Stel jou voor dat jy in 'n land woon waar grense is getrek sonder om jou gemeenskap se geskiedenis of kultuur in ag te neem. Dit is die realiteit vir baie Afrikaner nasies, waar koloniale moondhede gebiede uitgekerf het en saad van konflik gesaai het wat vandag voortduur. Moderne gevolge van kolonisasie, kunsmatige grense en etniese verdelings. Europese moondhede het grense getrek sonder om etniese of kulturele groepe in ag te neem, wat konflikte veroorsaak het wat vandag voortduur. Lande soos Sudan, Nigerië en die Demokratiese Republiek van die Kongo ervaar steeds interne spanning wat verband hou met hierdie koloniale era grense. Ekonomiese afhanklikheid. Koloniale ekonomieë is ontwerp vir hulpbronontginning, wat Afrika-nasies afhanklik gelaat het van die uitvoer van grondstowwe. Baie lande, insluitend Zambië, koper, en Ghana, kakao, sukkel om hul ekonomieë te diversifiseer en staar uitdagings van globale markskommelings in die gesig. Politieke en bestuurstelsels. Koloniale administrasies het gesentraliseerde bureaukrasieë en regstelsels ingestel wat steeds in plek is. Terwyl hierdie ingevoerde stelsels struktuur bied, bots hulle soms met tradisionele bestuur wat bydra tot politieke onstabiliteit en korrupsie in lande soos Somalië en die Druk. Sosiale en opvoedkundige nalatenskappe. Koloniale onderwysstelsels en tale het elites gevorm en sosiale hiërargieë geskep. Terwyl geletterdheid en onderwys verbeter het, bly toegang ongelyk, wat sosio-ekonomiese ongelykhede versterk. Infrastruktuur en stedelike ontwikkeling, paaie, spoorweë en hawens wat gebou is vir hulpbronuitvoer eerder as interne ontwikkeling, beïnvloed steeds vestigingspatrone, handel en streeksongelykhede. Kulturele invloed en identiteit. Europese kulturele, godsdienstige en taalkundige invloede bly algemeen, wat hybride identiteite skep, maar ook spanning tussen modernisering en inheemse tradisies. Ten slotte, die geskiedenis van kolonisasie beïnvloed steeds Afrika se politiek, ekonomie, samelewing en kultuur. Die erkenning van hierdie nalatenskappe is noodsaaklik om hedendaagse uitdagings te verstaan en volhoubare ontwikkeling regoor die vasteland te lei. Dankie dat u by ons aangesluit het.